So kom ons begin met ons wydingslied. Die 3, 4, 5. Kom alle getrouwes, vrolijk en vol vreugde. Julle kan bly sit terwyl ons dit sing, die eerste en die vierde vers. Thank you.
Ons gaan nou luister na hoe die Heer Jesus oor die wet praat in Matteus 22 en dan sit ons terwyl jy so bly sit. 2, 3, 5 het die eerste verse voor die wet hier staan ons skuldig. In Matteus 22 lees ons, toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom. En een van hulle het geleer het om het vraag probeer vast te trek. Meneer vraag, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord om, jy moet die Here jou God lief hê. Met jou hele hart. En met jou hele siel. En met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. As die Heer vir ons sy wet gee, dan sê hy, en Jesus sê op 'n ander plek ook in Johannes, 'n nuwe gebod gee ek julle, julle moet lief. Dis God sy groot verwag en al die goed wat in die 10 gebooie staan is eintlik maar in kleding van die een gebod dat ons moet lief hê, dat ons God moet lief hê, dat ons mekaar sal lief hê. Kom ons sing nou ons antwoord op God se gebod in die 2, 3, 5 met die eerste vers. Johannes 1 vers 9 sê, as ons sonde bely, God is getrou en regverdig, hy vergewe ons sonde en reinig ons van alle ongeregtigheid. Daarom is het ook vanoggend my voorreg om aan julle elkeen wat voor die Here julle verootmoedig en vashou aan die offer van die Here Jesus, dat ek vanoggend kan verkondig dat jou sonde vergeef is. Ek wil vanoggend die geloofsbelydenis van Nisea lees. Kerk het 3 algemene of ekumeniese geloofsbelydenisse. Die een is die apostoliese geloofsbelydenis wat ons nou elke Sondag hardop sê. Dan, die tweede een is die geloofsbelydenis van Nisea, wat, hy is nie die oudste nie, maar hy is voor die apostoliese geloofsbelydenis amptelik deur die kerk, by sy synode aanvaar. Dan kry ons ook geloofsbelydenis van Athanasius, wat meer oor die drie eenheid gaan. Maar Nisea, ek lees ons spesifiek vanoggend hier op Advents, eerste Adventsondag, brei bietjie meer uit oor die Here Jesus en wie hy is. So kom ons luister na die geloofsbelydenis van Nisea, dit is ons allemaal
se belydenis. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie, gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het. Wat terwille van ons die mense en terwille van ons saligheid neergedaal het in die hemel, wat in vlees geword het, deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria mens geword het. Wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei en begrawe is, op die derde dag opgestaan en volgens die skrifte, wat opgevaar het aan die hemel en wat sit aan die regterhand van die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê. En ons glo in die Heilige Gees, die Heer en die lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo aan een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels, ons bely en doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekoms. Kom ons sing nou van ons geloof in die woorde van die 334, God is liefde. Juich. Ons hart, ek dink ons kan staan terwyl ons dit sê. Ons aanbid U, drie enige God,
vra dat U ons ook sal seën nou as ons U woord lees. Want van die vrede
waarvan die engele gesing het, sien ons aan, sien ons aan mama. En wonder mens om hulle kere, hoekom is dit eindig anders, na Jesus' koms? Ons moet blind wees as ons nie raak sien dat daar nie vrede in die wereld is. Dat er nog altyd oorloë en gerugte van oorloë in die wereld is. Ek gaan nie een dag voorbij dat daar nie iewers op die aard kom. Die oorloë aan die gang is nou weer in Ethiopië. En in ons eie land onvrede, opstand, onlus, protestoptochte, geveld. En daar moet ons het te gauw wees om ons kop te skud oor die jode in die tyd van Maleagi, wat gesê het, ons lees dit dan op 3 vers 14 en 15, dis nutteloos om God te dien, wat een nut het het dat ons het bevel uitgevoer het en in rouwklere rondgeloop het voor om die Here die Almagtige. Dit lyk vir ons of die wat in hom in opstand is, die gelukkig is, en of die wat verkeerd doen vooruit gaan, hulle daag God uit en kom vry. Julle kan in dieselfde gedagte gang lees ook in Psalm 73, aangrypende Psalm, julle gerus kan gaan lees, Psalm 73, waar Asaf oor hierdie selfe vraag voorstel, hoekom lyk dit dan, as het daar, of die goddeloose man net vooruit gaan, en hulle kom niks oor van hulle goddeloosheid en hulle boosheid. Die jode was moeg vir die beloftes van die profete, dat die Messias op pad is, en dat daar die tyd gaan aanbreek, en dat daar vrede sal wees. Dat begin twyfel aan Godse beloftes, want die wagtyd het vir hulle net te lang geword. En ons wag al 2000 jaar. Sedert die koms van Christus is het nou al 2024, dat betekent wat sy 2026 jaar, weet jy precies wanneer die Here gehoor sy, maar hy is voor Christus gebore al, in die jaar 4 of die jaar 6 voor Christus, so het maas ons nou oor sy kruisig gepraat, dan is dit nou amperkies, 2000 jaar gelede. Het Christus vir ons regtig die verskil gemaak, waarvan die profete gepraat het en waarvan die engele gesing het? Is dit die moeite werd om te glo? Jy vraag nie die vraag, is dit makkelijk as het goed gaan met jou nie? Nee, jy vraag die vraag, is dit sleg? Sleg gaan in die naam, sleg gaan met jou banksake, sleg gaan met jou veiligheid op die plaas. Dan begin ek oor hierdie vraag wonder. Is dit nog nie moeite werd om te glo? Kyk net hoe die mekaar is in politiek. Om nie eers van die NG Kerk te praat. Iemand sê onlangs vir my, die NG Kerk het die morele moed verloor om om uit te spreek oor sake. Die kerkse stem is grootlik stil in ons moderne tyd. En dit terwyl ons so sleg gaan, korrupsie, moord, plaasgeweld, anargie, morele verval, losse sedes, sosiale onreg. Ons wereld lyk ook maar soos die wereld in die tyd van Maleagi. Dan vraag mense, het die wereld dan nou regtig 'n beter plek geword met Christus se koms?
sien nog altyd die vrome lei en die goddelose gaan vooruit. Ons ken ook die vraag en die vertwyfeling van die Jode in Maleagi. Ek het professor gehad, professor Willie Jonker. Sy noem nou nog so daar voor die klas staan en keer het hy oor hierdie goed gepraat. Toe sê, as jy nog nooit gewonder het oor hierdie ding, as jy nog nooit vraag gevra het en vertwyfeling is, oor hierdie goede gang het jy nog nooit rechtig diep gedrink nie. Het is vraag wat in ons allemaal sy harte leef. Tyd van ons is net beter om dit te onderdruk as ander. Daar op een keer was ek in die hospitaal by die haken wat baie zwaar gehad het. Dit was al die derde keer daar jaar wat hy geopereer is en hy leed daar en hy zwaar. Ziek. Ek praat met hom oor sy gesondheid en hoekom het so en dat het so sleg gaan en ek sê vir hom waarvoor wil jy hê moet ek bid? Hy sê nee, maar ek moet bid dat ek gesond word. Ek sê het jy al vir die Here gesê jy is kwaad oor jy siek is? Nee, hoekom sal ek nou dit sê? Maar hy was so kwaad vir my, waar ek vir hom so iets vraag. En toe ek die volgende dag weer kon kom, toe sê vir my, maar hy het nou die hele dag geleen onder wat die vraag. Nou moet uiteindelik vir my sê, hy is kwaad. Hy was net te bang om dit te sê. Dalk is jy ook ontsteld oor die wereld en hoe Godse regering in die wereld volgens jou nie lyk soos het moet lyk nie. Maar jy is te bang om dit te sê. Toe loops hierdie gedeelte laat my ook aan iets anders dink. Ek kom nou weer terug by die topic, die onderwerp. Maar die Jode verwyd vir God in hierdie stuk en hy sê, dit help jou om iets te doen nie, want ons sien dan nie verskil tussen die regverdiges en die goddeloses. Toe wonder ek, as ons nie verskil sien, kan God die verskil sien. Lyk ons anders as die wêreld. Leef ons anders as die wêreld. Ons wat die hoop in ons harte veronderstel is om te hoe dat jy en ek hoe die Dr. Koenie Burger in slag gesê, ons moet die draars van hoop wees in die wereld. Maar baie keer klaar ons net so baie as ons allemaal en ons leef soos allemaal doen wat allemaal doen. Dis die vraag. Lyk ons anders as mense wat die Here nie ken. Maar dit het so te loop. Om terug te keer na die punt. Die probleem met die Jode in die tyd van Maleagi was dat hulle moedeloos geraak het. Hoop verloor het dat die Messias ooit sal kom om die verskil te maak wat die profete voorspel het. Daarom het hulle opgehou glo. Want sonder hoop maak geloof nie regtig sin. Sien nie, iets het om na uit te sien, iets het om op te hoop nie. Maak geloof nie regtig sin nie. Daarom sê Paulus in 1 Korintiërs 15, as ons nie
in die opstanding van Christus glo en daarmee saam dat ons ook sal opstaan, is ons die ellendigste van alle mense. Hoop, die vooruitsig op Godse toekoms, gee sin aan ons lewens en aan ons geloof. En as ons so daaroor dink, dan kan ons nie saam met die Jode in Maleagi mor, want het hulle op sig het alles verander toe die Here Jesus gekom het. Alles het verander. Wat hy vir ons kom bewys, dat God se beloftes waar maak, dat die beloftes van die profete wel uitgekom het, dat God regtig die wereld lief het, en dat elkeen wat in hom glo gered word. Johannes 1 vers 12 sê, almal wat in hom glo het die reg om kinders van God te wees. God maak sy beloftes waar, al lyk sy tydtafel heel wat anders as wat ons so wil hê. In Christus het God vir ons kom wys dat God nie hierdie wêreld sommer net los, dat hy nie vir jou sommer net los, want hy het jou lief. Daarom kan ons weet, God sal ons nou ook los. Sy hy jou vertwyfel en sit, hou daaraan vas. God sal jou nie los. Die Heer Jesus sê in Johannes 10:28, niemand kan julle uit my hand druk nie. En die volgende vers sê wat die antwoord, ek en die Vader is een, niemand kan julle uit die Vader se hand druk nie. God hou jou vas. Ja, Christus het nie alle antwoorde met sy eerste koms gebring, maar hy het nuwe hoop vir ons gebring, vir hierdie stikkende wêreld, nuwe uitsig. Want hy het die sonde skuld in sy liggaam aan die kruis gedra en betaal. Daar het die voorhangsel van bo tot onder middel deur geskeur in die tempel. Ons het in hierdie dae ook gelees nie, oor die voorhangsel daar in die tabernakel. Voorhangsel wat almal uitgehou het by die allerheiligste, wat die simboliese plek is van God teenwoordig is. Toe Christus sterf, te skeer die voorhangsel, so dat ons nie meer weggaan van God hoef te leef nie, maar ons, soos Hebreërs skryf, is in die vrymoedigheid na die troon van God. Nuwe hoop gebring. Paulus sê daar in 1 Korintiërs 15, die angel van die dood is die sonde, maar Christus het die angel uitgetrek, en daarom is die dood nie 'n verskrikking vir jou en vir my wat in hom glo. Ons het uitsig, ons kan met hoop leef. En daarom maak Kersfees inderdaad 'n geweldige groot verskil, want in Christus het ons alle rede om op God te hoop. Iemand het eens wel so mooi gesê, en na vertwyfeling en na verwondering oor hierdie goeders, glo sy dat God aan die ander kant van haar twyfel
ook onthou dat die dag wat kom finaal alles gaan verander. Daarvan praat Malachi ook hier, hy sê die dag kom en hy brand soos 'n oond. Dan is genade tyd verby. Dan is daar nie meer kans om by God uit te kom. Oor wat sê hier in vers 1 van hoofstuk 4, die dag kom en hy brand soos 'n oond. Die wat in God in opstand is, allemaal wat verkeerd doen sal kaf wees. Hulle sal verbrand word deur die dag wat kom, sê die Here die Almagtige. Dan sal van hulle nie 'n wortel nie 'n tak oorbly. En dit terwyl God nie behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat hy hom moet bekeer, dit sê die Bybel tog baie duidelik. Johannes 3 vers 17 sê, God is sy seun nie na die wêreld te gestuur om die wêreld te veroordeel, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. God wil nie hê mense moet in die verdoemenis beland nie. Hy begeer die hoop, ag die redding van mense, die heil vir die wêreld. En daarom het God nog nie weer gekom. Het Jesus nog nie weer gekom om die finale oordeel te voltrek. Peter skryf so mooi daaroor in 2 Petrus 3 vers 9, hy sê, die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so. Nee, die Here is geduldig met julle. Omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie, hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Daarom dat die goddelose, daarom dat ek en jy kan leef, kan voortleef, omdat God sy oordeel uitstel. Christus gee hy ons nog 'n kans om ons na hom toe te draai. Gee die wêreld nog 'n kans, nog 'n laaste kans om hom te vind. Eendag met die wederkoms sal die verskil tussen hulle wat God dien en hulle wat hom nie dien duidelik sigbaar is. En ek ken mos Jesus se profetiese rede daar in Matteus 25 wat hy sê as hy weer kom sal hy sy regterstoel op die aarde kom oprig en dan sal almal voor hom verskyn en dan gaan hy die mense skei soos 'n wagter sy skape en sy bokke skei. Dan gaan jy die verskil sien. Daarom kan ons hoop op daai dag, want dit die finaal bekend sal wees dat ons aan die Here behoort. Losgekoop met die bloed van die lam. En ja, gesê daar's 'n boek in die hemel opgeskryf waar jou in my naam staan. Dit sal afgeleef word. Verlede week by die kerstsanddiens het Jamin en Tol van Zuidenburg die lied gespeel When the roll is called up land yonder. We gaan so in the trumpet of the Lord shall sound, time shall be no more. En dan staan daar When the roll is called up yonder, die daar as die boek op gemaak word is ek daar, my naam is daar geskryf in die bloed van die Here Jesus is dit geskryf. Ons kan met vertroue en met hoop op daardie dag wag, want God maak sy beloftes waar. Daarom is Christus gebore in Bethlehem. Ek gaan weer kom met rus op die wolke van die hemel. Tot dan, tot die laaste dag, tot hy weer kom, is dit genade tyd vir die wêreld. Kom ons gebruik die genade tyd om met alle mag en met alle vreugde
dienste met my. Here, ons dankie dat ons met hoop in die hart kan leef, want U leef, Here. U is God wat U beloftes waar maak, en ons kan daarin vashou. U het gekom, Heere Jesus, soos die profete voorspel het. En U sal weer kom, soos U self vir ons verseker. O Gees van God, werk in ons die hoop en die geloof, want ons wil vir U leef. Ons bid vir die adventstyd waar ons stilstaan by ons verwagting en uitsien na Kersfees. Heer, maak het 'n spesiale tyd in ons huis waar ons saam U koms verwag. Ons dank U, Heere, vir die reën wat so mooi geval het die laaste tyd. Veld is groen, Here. Wereld lyk mooi. Ons prys U daarvoor. Geef ons bid vir hulle wat hartseer is, omdat hulle geliefde verloor het, dat U self ook die troos sal bring. Heer, ons dink aan hulle wat in hierdie week die slegste nuus gehoor het. Maar ons dink ook aan hulle, Here, wat in die afgelope jaar hun geliefde verloor het, en daarom Kerstyd ingaan sonder daai persoon. Een plek minder in die huis. Here, wil U op 'n besondere manier ook vir hulle troos en vasgaan. Ons bid vir ons land met die pandemie wat net maar nie wil wyk nie, wat nou weer daar in die Oos-Kaap en in die Wes-Kaap sy kop oplig. Here, maak tog mense verantwoordelik dat ons veilig sal wees. Sien ons lief, Here. Ons het U lief, Here. En ons wil ook in hierdie week voluit vir U leef. Amen. Ons sluit nou af met die 350 in die stad van koning Dawid. Baie bekende Kerslied. Aan die einde van die eerste vers sing ons, ons sien die koning. Kom, ons sing al die lied. Ach, ek is nou nie verkeerde lied. Kom, wonder ek nie kry wat ek soek nie. Die 350 hier in die derde vers, en ons eenmaal sal hy as die regter in sy koningsmajesteit weer verskyn vanuit die hemel. Ons sing die drie verse van die 350.
gesien. Ek gaan lewe met hoop in die lig. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader. Die gemeenskap van die Heilige Gees bly by julle almal.